Hierdie week begin met die Atlantiese hoëdrukstelsel wat steeds heers en die koue fronte suid van die land hou. Dit is eers teen Donderdag wat hierdie derde, sterker koue front die Suidwes-Kaap sal bereik. Dinsdag weer eens 'n mistige oggend rondom die Weskus en Suidweskus, sowel as op plekke langs die Suidkus en die binneland van die Oos-Kaap. Mistig aanvanklik oor die binneland van KwaZulu-Natal en in die Laagveld. Teen die middag sien ons weer eens heelwat hoëvlakwolke wat oor die land sal inbeweeg. Dit bly meestal droog met net 'n skraal kans vir 'n misreentjie die oggend in die Laagveld en oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Hoofsaaklik ligte winde hierdie Dinsdag met 'n matige suidewind aanvanklik oor die kusgebiede van Namibië wat later fris waai. 'n Matige noorde tot noordwestewind waai ook oor dele van die Noord-Kaap en die Karoo en dit is ook later winderig oor dele van die Vrystaat en die Hoëveld. Aanvanklik mistig soos genoem oor dele van die Wes-Kaap met 'n koue oggend aanvanklik net 4 in Woester, later 'n meestal sonskynmiddag, maar temperature wat sukkel om 20 te bereik, net 17 in Robertson, Swellendam en Laingsburg. Mistig aanvanklik oor dele van die Klein Karoo en Tuinroete, later bly dit koel tot koud met net 15 in George. 'n Koue begin aan jou dag oor dele van die Karoo met ryp wat moontlik is, later 'n noorde tot noordweste wind wat optel en waai oor dele van die Karoo en die noorde van die Oos-Kaap. 'n Koue oggend aanvanklik in Aliwal Noord, later 'n maksimum van 19. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature in die lae tot middel 20s. Koud met ryp aanvanklik oor die Hoëveld, later 'n bries wat optel, 'n meestal sonskynmiddag met temperature wat 20 bereik oor die Hoëveld, hoë 20s in die Laagveld na 'n mistige oggend. Ook aanvanklik bewolk en mistig in die Laagveld van Limpopo met 'n paar druppels reën wat moontlik is, later 'n meestal sonskynmiddag oor die sentrale gebiede en die Bosveld met temperature wat die middel 20 sal bereik. 'n Koue oggend vir Noordwes met ligte ryp wat moontlik is, later daai hoëvlakwolke wat oor die provinsie beweeg met temperature wat die middel 20s bereik. In die Noord-Kaap 'n koue oggend met ryp moontlik in die suide, -3 in Sutherland, 0 in Calvinia en Colesberg, hoëvlakwolke wat oor die provinsie beweeg en winderige toestande teen die middag oor die ooste van die Noord-Kaap. 'n Koue oggend aanvanklik met ryp in die Vrystaat, later 'n meestal sonskynmiddag met daai hoëvlakwolke wat sal strek oor die provinsie. Dit word winderig oor die suidelike en oostelike gebiede met temperature wat so rondom 21 sal draai. In Gauteng aanvanklik 'n koue oggend in die suide met ligtryp wat moontlik is, later 'n lieflike dag in Pretoria met 'n maksimum van 24. Dan in ons buurland Namibië sal dit gemaklik wees oor die suidelike binneland, maar koel oor die kusgebiede met net 17 in Lüderitz, 13 in Walvis Bay, 'n windjie wat optel oor die sentrale gebiede en warm weer in die noorde. Dan teen Woensdag is dit weer eens 'n meestal droë dag oor die land, bietjie winderig voor daai koue front oor die sentrale gebiede, maar temperature wat hoofsaaklik bo 20 sal bly oor die sentrale binneland. Teen Donderdag sien ons reeds reën en donderbuie wat sal strek oor die sentrale gedeeltes van die land voor daai koue front en dan teen die middag het ons die koue front wat in die Suidwes-Kaap sal arriveer met koue, nat en winderige toestande. Alles al van my af. Geniet jou Dinsdag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.